So kuier ek ver oggend weer saam met julle. Is dit in julle voorhuis? Is dit op julle telefoon? Is dit in julle motor waar ook al? Dit smaak altyd baie lekker om saam met julle te kuier en te weet ons kan sommer net lekker gesels oor die woord van God en oor dit wat vir ons dalk 'n bietjie onbekend is, né? En een van die dinge wat vir ons baie vreemd en onbekend is, is die watergeeste. Dit het my ook lank gevat in die bediening om te besef, maar daar is werklik so iets soos watergeeste. Onthou, daar's drie koninkryke, die een op die aarde, die een onder die aarde en die een bo in die een onder die water, die een bo op die water en die een bo in die hemel. So elke koninkryk het tog sy mense, sy troepe wat werk, sy koning, sy gode en so het die waterwêreld ook hulle koning en hulle demoniese magte en hulle kom baie keer in die vorm van 'n see diere dan nou na ons toe. Byvoorbeeld soos 'n wat nou mense het 'n seekat, né? Jy sal baie keer miskien in die gees 'n seekat sien en jy wonder wat beteken dit. Dis 'n optipus, baie bekend om jou denke gevange te neem en hom te vestig oor jou hoof met al sy dink 6 of 8 tentakels en so kry hy baie keer hou vas op ons denke. Baie erg kopseer, baie drukkings, baie seer, baie agter as heel wat eienskappe wat 'n mens kan sien, maar hierdie is 'n optipus wat nou 'n houvas op 'n mens het. En daar's soveel ander ook, daar's Dagon is die visgod. Hy is die god van die Filistyne gewees. En so het Samson en Saul betrokke geraak by hierdie god want hulle was met Filistynse vrouens getroud gewees. En hoe is hulle op die ou einde oorlede? Baie hartseer, baie tragies, gaan kyk maar. Dan is daar Leviathan wat Job van praat. Hy praat van Leviathan, die Bybel praat Openbaring 12, die slang met die 12 koppe. Nee, ek dink met die 7 koppe. Dan praat Job 41 van 'n vers 1 van Leviathan. Hy praat ook van die see monster, maar hy praat ook van die see slang. Hy praat ook dat Leviathan is die koning van die trotses. So dit beteken, ons kan hom nie aanvat, en die Bybel sê ook, ons kan hom nie aanvat nie, die Here moet hom aanvat. Hoekom? My eie opinie, want elke een van ons sit nog met trots. Op een of ander gebied is ons nog, ek is dit net met so 'n klein bietjie trots besig, maar ergens het ons nog trots in ons lewens, en dis baie gevaarlik, as jy iemand wil aanvat, 'n demoniese mag wil aanvat en aanspreek, en jy self het nog hierdie probleem. So ek glo met my hart, daarom sê die Bybel, moet hom nie aanvat nie, laat die Here afreken met die trots, en dan is sommer met ons trots ook, ja. En wat is daar nog? Daar is nog hierdie seksuele, hierdie geestelike, spiritual wife, spiritual husband, wat ons in die nagte as mens kom besoek, dis geeste, en hulle het dan nou gemeenskap met jou, as hulle met jou as vrou gemeenskap het, dan is dit incubus, en as dit saam met manne, is dit succubus, so dis maar net die name van hierdie watergeeste. Hoe sal ek weet, dat watergeeste hou vas op my het? Ek droom dan nou baie van water, ek droom baie van visse, ek droom baie van slange, baie keer slange met verskillende koppe. Onthou, hulle kan vorms aanneem van verskillende diere of selfs mense. Hulle kan 'n vorm aanneem met 'n kop, 'n slang met 'n kop van iemand wat jy ken. En nou is jy baie verward, want jy ken hierdie persoon, maar dit is 'n slang met hierdie kop. So daar's baie dinge wat ons die watergees aan kan uitken. Hoe kom die watergees in ons liggame in? Meeste van die tyd tog maar deur molestasie of masturbasie of pornografie of lust. Dis alles seksuele onreine goed, homoseksualiteit, lesbies en dan natuurlik 'n teken van dat 'n mens werklik gebind is deur 'n watergees is dan nou ook die onvrugbaarheid. So, hoe kom hy in of hoekom kom hy in ons liggaam so graag in? Want ons bestaan 70% uit water uit. En daarom sê die Bybel dan nou ook, as jy hulle uitjag, enige gees uitjag, dryf hulle uit, stuur hulle na waterlose plekke. Hoekom waterlose plekke? Want hy kan nie daar funksioneer, die watergees nie. En daarom kom kyk hy altyd weer, hoe lyk dit binne in jou huis? Goed, kom ons kyk, Genesis 1:26 sê, die Here sê, ek gee vir julle autoriteit, heers oor die visse in die see. So ons het autoriteit
oor hierdie koninkryk onder die water. En daarmee wil ek afsluit en ek wil sê, het julle al gewonder, hoekom is daar altyd so baie vloede en oorstromings en dinge, en vooral in KwaZulu-Natal, kom ons dink in ons eie land 'n bietjie. Dis offers, die gode in die water, hulle soek offers, so Satan altyd 'n offer soek, soek die gode, die watergode, die marine spirits, soek offers. En hoe meer dood gaan en in die water inkom, hoe meer offers kry hulle. En ek weet nie of ek laaste keer vir julle gesê het nie, van die Indiërs, dink ek, is by hulle baie tradisie, as iemand sterf, dan maak hulle 'n vlot, waar die lijk op leed toegedraai met houte en goeders, soos 'n brandstapel, en hy word aan die brand gesteek, en hy word dan nou in die rivier af, of in die see ingestoot, so dit is dan nou 'n offer vir die gode. En daarmee wil ek afsluit kort en kragtig, en vir julle sê, be blessed, kyk mooi na julle self, as daar enige navraag is, kontak my asseblief 083-337-0539, gesels graag saam met julle, en sy graag vir julle wil leer, hoe om dan nou ook bevryding op jouself te doen, dat 'n mens nie altyd afhanklik is van iemand anders nie, maar jy kan het self doen, as jy kind van God is, en jy glo in die autoriteit wat jy het. Word geseend, sien jou volgende saterdag weer, be blessed.